Ach nee. Is dit nou nodig? Dit is die nummer 9. Dit is nummer 9 van alle. Sis, Drostdy. Sis man, Sis Drostdy, Sis. Waar julle sis man? Dis 'n veilgat man. Maar ons is nummer 9 man. Sis Drostdy, Sis. Ja, jy is 'n veilgat. Jy kan net van agter af slaan. Waar? Sis man. Waar? Dit is nummer 9 van julle man. Sis man, meneer, ek wil 'n plan maak met nummer 9. Meneer, ik sta in de spring van Dankie.